ek en Anko was saam in die koshuis en Anko sê vir my, jy weet, die 1 jaar anniversary is ons nou die belangrikste een. So, jy weet, ons allemaal moet ons nou uithaal en wys met 1 jaar anniversary. En nou net voor 1 jaar anniversary is Anko nou, hy moet nou een geskenk vir haar kry. En hy besluit toe nie, hy gaan nou in die mall gaan rondloop en ons allemaal weet, Anko is nie een ou wat regtig van die mall hou nie. En hy loop toe nou en Woolies is ons nou die inding en hy sien Woolies en hy sien daar staan, weet, one size fits all en weet ons, hy sê soos hierdie gaan nou so maar makkelijk is. En Anko is een praktische mens, hou nie, hy wil nie nou een foto raam of ietsie vir Louise kan, hy wil ietsie vir haar gee wat sy kan gebruik. So nou weet hy, hy wil iets vir haar gee wat sy kan gebruik en hy weet, dit is winter, so dit is koud en hy sien hierdie one size fits all en hy sien hierdie paar handskoene. Hy dink, weet, handskoene kan nou perfect werk. Hy weet, hy pas die handskoene aan, my sê help om en weet, alles, weet, hy vraag vir die vrou vir raad en sy sê nie, dit sal perfect werk. Hy vat nou hierdie paar handskoene en hy is nou daar en hy staan in die rij en hy gaan nou betaal en hier sê die tannie wat achter die til werk sê nie, jy kan het hier so toedraai ook en hy dink, hy het nie eens nie al gedink nie, so hy sê nie, hy kan het toedraai, maar terwyl hy toedraai, al die vrou achter my maar so lang gaan, hy gaan gauw broek gaan aanpas. So hy pas toe nou sy broek aan en alles, hy toe kry nou toe nie die broek nie en hy vat die pakkie en hy stap uit en hy besluit ook, hy gaan nou die pakkie nou val by Aster of aflaai, ek dink het was, Louise het my gesê, ja, en sonder dat, weet sy sien, dit is nou een groot surprise en hy los die pakkie toe nou daar, Louise kom nou toe die aand, want sy was eindelijk baie kwaad vir hom, want sy het niks gekry die dag nie, en toe sy nou uiteindelijk by die koshuiskamer kom en toe sy hier die pakkie nou daar, en sy maak toe nou die pakkie oop, en toe was daar die stoutste paar lingerie wat Louise nog ooit in haar leven gesien het. En Louise is gewoon geskop, want ek bedoel, dit moet nie gebeur nie. En sy kry nou hierdie brief, en sy was, ek wil net sê dankie dat jy hierdie brief met ons deel. Nou, hierdie brief, sy verwacht nou een verduideliking om te sê, hoekom is hierdie lingerie nou hier? Sy verwacht nou een mooie verduideliking, en hier is die brief, ek moet, oehel, hier is nog vere hier binnen. So nou, as jy allemaal kan sien, hier staan 1 jaar, Louise, mooi en loodlitter, hier staan prachtige liefde, mooi bokkie, ek moet sê Anko, uitgevat, well done. En, obviously, nou, ek verstaan nou, hoekom jy gevra het, waar kan mens A3 print? Want ek het nie verstaan, hoekom, jy weet, want Anko, sy handskrif is nou nie die beste kwaliteit nie. Toe het hy dit nou mooi in een mooi font, weet, opgeplak. En nou wil ek nou net graag die brief vir julle deel. So julle weet nou, wat eindelijk toe nou gebeur het, is die vrou wat Anko gesê het, sy kan maar voor hom gaan, dat sy nie die broek aanpas. Sy het nou lingerie vir haar bachelorette, of iets, of ons weet eindelijk nie, maar sy het lingerie gekoop en het ook toegedraai, en die pakkies het nou omgeruil. So, nou Louise weet het nie, en nou hier is die brief. My liefste engel, jy beteken vir my die wereld. Baie, baie dankie vir die mens wat jy is. Ek is so blij dat jy in my leven is. Die leven is nie meer vir my een geval van soek mekaar nie, want ek het jou gevind. Dankie. Ek het lang gedink wat om vir jou te koop. Maar ek glo jy gaan sommer baie daarvan hou. Toe ek dit sien, het ek onmiddellik aan jou koue lyf gedink. Ja. Ek weet dis goeie kwaliteit, want my ma het ook precies so'n paar wat sy... wat sy baie in die winter aantrek. Ek is nou eens halfbaar. Die meisie in die winkel het dit ook hoogs aanbeveel. Sy sê dit is speciale materiaal wat jou nie te veel laat zweet. Dit sê jou behoorlik warm maak as jy dit reg gebruik. Toe sy dit aangepas het, ek verstaan die handskoene, toe sy dit aangepas het, het dit baie mooi aan haar gelyk. Sy het my ook daaraan laat voel en het voel fantastisch. Louise, ek weet nie wat het in jou kop aangegaan, Louise, daai oomblik nie.
Ek het dit self ook aangepas, maar dit is bietjie styf vir my. Ek hoop jy kan dit sommer elke aand by die huis gebruik en die lekker ding is, jy kan dit in die stad ook dra, want ek dink dit is nogals fashionable. Ek kan nie wag om jou daarin te sien nie en vir my vriende of te show nie. Ook die handskoene. Hier by my sal dit egter te warm raak en jy sal dit net seker wil uittrek. Nogmaals, baie dankie vir alles. Happy 1 jaar anniversary. Jou jening magie, jou ewe bid vir altyd dankie. Yeah. Anko, ek dink jy gaan hierdie brief seker raam. Een dag.